Professor Emerentia Du Plessis. Professor Emerentia Du Plessis van die Noordwes Universiteit is 'n gereelde kenner wat met ons saampraat hier op Maluti FM 97.1. Die program is Lig op Lig. Emerentia, vandag praat jy met ons oor 'n manier om bietjie vorentoe te gaan, 'n proses om vorentoe te gaan. Jy noem dit soos 5 gedagtes vorentoe, 5 stappe vorentoe. Hoekom moet 'n mens vorentoe gaan? Kan 'n mens nie maar net wat bly waar jy is nie? Ek dink mense het 'n natuurlike behoefte om vorentoe te beweeg. Daar's binne ons 'n dryfkrag wat vir ons sê dat ons die volgende tree vorentoe moet gee en dat dit eintlik deel is van ons oorlewing, nie net fisies nie, maar emosioneel en geestelik ook. So ek dink dit is inherent deel van wie ons is. En ek dink ook baie keer as 'n mens moedeloos voel, of jy is in 'n tyd wat jy net voel, ek kan nie vorentoe nie, of ek wil nie vorentoe nie, help dit baie om sommer gedagtes uit te ruil oor waar is ek op die oomblik en hoe wil ek graag van hier af vorentoe beweeg. En as 'n mens ook nie dalk kan sien om vorentoe te beweeg nie, dan gee 'n paar idees vir jou dalk met die motivering om die eerste stap te neem. Want om nie vorentoe te gaan nie, dis soos 'n plant wat net stagneer. Hy groei nie eintlik nie en hy vrek ook nie eintlik nie. Hy staan nou maar daar en hy's dalk groen of hy's valerig, maar daar gebeur nie eintlik iets met hom nie. En 'n mens dink ek kom ook op daai punt partykeer, of dalk te veel kere staan ons net so in te wees of tevrede met 'n so latente, nie besig wees, nie groei en is eintlik amper 'n vorm van doodgaan as 'n mens so down na kyk. So 'n mens moet vorentoe gaan en jy gaan vir ons 5 gedagtes gee hoe om miskien 'n bietjie 'n meting te kry. Moet 'n mens 'n mikpunt hê, 'n doelwit het, want ons weet, jy weet uit die Bybel uit, as jy nie jou doelwit behaal nie, dan is dit eintlik sonde. Dis wat ons sonde beteken, jy weet, jy behaal nie daai doelwit wat jy daar voorgestel het nie. Maar as jy nou geen doelwit gestel het nie, kan jy natuurlik ook niks mis nie, dan dan kom jy eintlik jy dink jy kom skotvry af, maar terwyl jy eintlik besig is om jouself letterlik in te doen vir 'n volledige vol lewe. Ja, dit is die eerste gedagte is, werk na 'n doelwit toe. En as ons weer kyk na daai wonderlike beeld van die plant, as daardie plant nie 'n doelwit het nie, dan gaan die plant nie groei nie. Maar as die plant 'n doelwit het van, ek wil graag skadu gee vir die ander plante rondom my, of vir die mense rondom my, of ek wil vrug dra, hierdie spesifieke vrug, dan is daar 'n doelwit om na toe te werk. So die eerste gedagte van hoe om vorentoe te beweeg is om 'n doelwit te hê. En 'n mens kan dit uitvind, en dit is die tweede gedagte, deur uit te vind wat is dit wat jou inspireer? Wat bring vir jou vreugde? En veral in tye wat ons regtig nie die pad vorentoe kan sien nie, is dit dalk 'n stil tyd wat jy kan rustig stil sit en dink, goed, in die afgelope week, wat het my bly gemaak? Wat het vir my geïnspireer of wat het vir my energie gegee? Sodat dit nie baie inspanning is nie en doen dan meer van daardie. En as 'n mens dan nou oor 'n langer tyd terugkyk en dink, wat is dit wat in my loopbaan tot nou toe my vreugde gegee het, wat my geïnspireer het, dan kan dit ook jou doelwit word vir vorentoe, na dit waarna toe jy kan werk. Ek en my seun het gisteraan so 'n interessante gesprek gehad. Ek het met hom gedeel dat ek so bietjie ook vas voel, soos daai plant wat net staan en nie eintlik groei nie of nie doodgaan nie, dat ek so in my loopbaan voel. En hy het my 'n paar vrae gevra. Hy het gevra, wat het ek al in my loopbaan tot nou gedoen? Die breë fases van, ek het eers by hospitaal gewerk en toe by die universiteit, en wat in daardie tye
het vir my die meeste vreugde gegee. Want as ek terugdink, joe, dit was 'n lekker tyd gewees, of dit voel ek dis waar ek 'n verskil gemaak het. En toe het hy daar vir my gevra, as ek nou terugdink aan daardie tye, wat is die 3 lesse wat ek daaruit geleer het? En ek kon vir hom vertel, en hy het toe sy 3 gedagtes wat hy gehoor het, met my gedeel. En uit dit kon ek nou weer 'n doelwit stel vir, dit is wat ek graag wil doen met die res van my loopbaan. Dit was my ongelooflik gewees, en dit illustreer eintlik hierdie eerste 2 gedagtes van, vind uit wat jou inspireer, en werk dan na 'n doelwit toe. Want dit help jou om die volgende tree vorentoe te gee. Die volgende konkrete stap van, as dit my doelwit is, dan is hierdie die eerste paar stappe wat ek moet neem, om by my doelwit uit te kom. Jou seun is nog 'n student, nee? Ja. Ja, het hy geld gevra vir die terapie wat hy moet gedoen? Ek moet dit nie vir hom noem nie, hy sal dalk so 'n plannetjie uitdink. Emerentje, maar ek hou baie daarvan dat jy dit eintlik sê, die inspirerende gedagte, maar jy het eintlik gesê, die eerste woord wat jy gebruik het, is sê wat jou bly maak. Want ek dink partykeer stel ons sulke idealistiese doelwitte, maar dis glad nie wat my bly maak nie. Dis eintlik net wat ek dink of die norm is, of wat ander mense dink, of wie ook al, maar dis nie my persoonlike bly maak ideale nie, en dan word dit vir my moeilik, want dit word nie deel van my nie, dit is iemand anders se ideale wat ek dink die regtes is, maar as dit iets is wat my bly maak, ja, dan sit dit 'n baie meer basiese en blywende, makliker hanteerbare gedagte. Ek hou van die woord bly maak, jy weet, en natuurlik, en sê vir my, jy het dit nou ideaal gestel, het jy dit nou vreeslik hoog gestel, of het jy dit dan so laag genoeg gestel, dat dit nou nie vir jou die eerste dag, want jy weet, partykeer wil ons fiks word, dan gaan ons eerste dag nou 10 km draf, maar na die eerste 500 tree, kom ons agter, ons gaan dit nie kan regkry nie. Plek soos maar begin het met 500 tree, laat ons mettertyd by 10 km kan uitkom. Ja, nee, verseker, dit is 'n baie belangrike gedagte, dat 'n mens realistiese doelwitte stel, en ook wat jy sê, dat 'n mens dink wat maak jou bly, nie wat maak die samelewing bly of ander mense bly nie, want dit is wat ons energie gaan gee, en as ons dan, dit wat ons bly maak, gee ons energie, as ons daardie kleiner doelwit bereik, dan kan ons kyk na, goed, wat wil ek volgende doen, of wil ek iets volgende doen, is dit hoe ek my doelwit bereik, en dit wat my vreugde gee, en ek kan aanhou dit doen, en diepte kry daarin. So baie beslis, ek stem saam, dat 'n mens realistiese doelwitte stel, en dat jy nie eintlik jouself teleurstel, as jy nie daardie groot doelwitte bereik nie, maar dat jy voel, goed, ek het hierdie stap bereik, ek voel bly daaroor. Ja, voor ek net weer in die rede val, weet, maar dit is my nogal bevrydend op 'n manier, toe ek besef het, jy weet, as ek elke dag net, ek sien nie kans om 100% te doen die eerste dag nie, maar ek doen 1%, of ek doen selfs 'n halwe % van iets wat ek wil, dan het ek 'n halwe %, en as ek 'n halwe % elke dag doen, binne 200 dae, is ek daar. Nou, die 200 dae, soveel is ek lang, maar mettertyd, die oomblik wat jy dink en beleef is 'n wen recept, dan gaan dit vinniger, want dan kry jy meer moed, dan is dit meer half nie, dan doen jy maar meer as 1, maar al doen jy dan net 1% op 'n dag, dan is dit 100 dae, dis 3 maande, jy weet, en dan is jy volledig 100% daar so, dit is eintlik baie maklik om klein te begin met trappe, en as jy wil, kan jy later dan vergroot, omdat jy miskien daai belewenis het van 'n wen kultuur, en nou kan ek 2% op 'n dag vat, of 3, of party daar, nou, hopelik nie teruglei nie. Maar skies, jou eerste punt is werk na doelwit, jou tweede het gesê, wat bring vir my vreugde of inspireer my, nee? Ja. Ja, die derde gedagte is dan, geniet die oomblik, en dit is natuurlik dan hou verband met deernisvolle teenwoordigheid, is dat ons sommer net in die oomblik kan wees. Vir my bring dit baie vreugde om sommer net in die oomblik te wees, en ek wil vertel van wat ek in die week beleef het en by wie ek geleer het van om in die oomblik te wees.
As 'n verpleegkundige span kuier ons woensdaagoggende by 'n hospitaal vir verstandig gestremde persone. En in hierdie week was ek by 'n saal gewees vir volwasse vrouens met erg verstandelik gestremdheid. Party van hulle sukkel om te praat, hulle is in rolstoele of hulle het spastiese ledemate, maar hulle is so vol vreugde. Hulle geniet elke oomblik en maak die beste daarvan. Ons het ingekleer en boek gekyk en ons tema vir die maand is diere. So ons kyk boekies van diere en hulle kleer prentjies van diere in. En ek leer so baie by hulle om sommer net die oomblik te geniet. Nie te bekommer oor môre of selfs later nie, of oor gister nie. Hulle is regtig ten volle in die oomblik. En hulle geniet dit so, hulle lag so diep uit hulle maag en hulle geniet sommer net mekaar se geselskap. En ek dink regtig waar, dit is 'n soort wysheid wat ons by hulle kan leer en wat ons nie elke dag in onsself vind nie. Ons is so besig met die take van die dag en om alles gedoen te kry en hulle ontspan het en hulle wees in die oomblik. Al is dit ook 'n moeilike omstandighede waarin hulle leef. So dit is die derde gedagte, geniet die oomblik sodat jy jou batterye kan laai, sodat jy kan rus, sodat jy kan ontspan in die oomblik en dan weer energie het om vorentoe te beweeg. Ja, ek moet sê, toe jy dit nou sê, toe dink ek, maar miskien het hulle nie so baie op hulle gedagtes nie, en dit leer vir ons om dalk net gefokus te wees om in die eerste plek nou te geniet. Want as ons nie nou geniet nie, dan mis ons in elk geval die hele lewe. En jy praat met ons elke keer oor deernisvolle teenwoordigheid. En ons moet met onsself deernisvol teenwoordig wees in hierdie moment. Dis wat jy vir ons nou net gesê het. Ja, baie waar. Dat ons met onsself gun om net die oomblik te geniet en sommer net rustig te wees en te kyk, te beleef, te ervaar, te voel. Wat is hierdie oomblik en die vreugde daarvan te vind. En dan, dan het jy by punt nommer 4 gekom. Wat is dit? Ja, punt nommer 4 is bietjie moeiliker een vir alles mense energie laag is, maar die gedagte van byt vas. Al sien jy nie nou al, of ervaar jy nie nou al dat jy vorentoe beweeg nie, byt vas. Dit gaan vrugte bring. Al oor 'n langer tyd, oor 'n korter tyd, ons weet nie. Maar hou aan om aan te hou en daar gaan een of ander tyd 'n skuif kom. Daar kom jy nie eers agter dat daar 'n skuif gebeur het, dat jy vorentoe beweeg het nie. Maar as jy op 'n dag weer bewus word van waar is ek nou, dan gaan jy sien, o my wêreld, ek het vorentoe beweeg, of ek is uit daai diep gat, of ek voel beter, of ek het hierdie doelwit bereik. So, en ook mense om jou gaan raak sien dat jy vasbyt, en hulle gaan jou begin aanmoedig, of hulle gaan raak sien daar's 'n verskil, en dit gaan hulle inspireer. En deur vas te byt, kom daar baie keer geleenthede, wat 'n mens nie verwag het nie. So, moenie moed opgee nie, byt vas. Ja, ek dink vasbyt is partykeer makliker, as jy daai doelwit, ek kan nou weer bring jou terug net die woord wat jy gebruik het met bly, so jy weet wat jou bly maak, dan is dit makliker om vas te byt, as wat jy nou 'n swaar las, wat jy dink iemand anders van jou verwag, op jou lê, dan gaan dit soos, ja, ek moet dit doen, maar dit is nie inspirerend vir jouself nie. En dan dink ek, vasbyt is nommer. Ek wil graag hoor wat die laaste een is, want ek wil terugkom na vasbyt toe, want partykeer kom 'n mens by 'n punt wat jy baie moedeloos is, en dan kry jy nie daai vasbyt reg nie. So, kom ons hoor eers wat is 5, voor ek daai vraag wil geantwoord hê. Ja, ek dink nommer 5 gaan dalk 'n deel van daardie vraag beantwoord, en dit is dat ons ondersteuning nodig het. Ja. En dit is dat ons mense om ons nodig het, wat ons aanmoedig, of sommer net saam met ons is, in die oomblik, wat raak sien wat ons doen,
by wie ons kan gaan kla of by wie ons kan gaan raad vra. So hierdie reis op aarde kan ons nooit alleen doen nie. Ons het altyd mense nodig om ons. Of hulle ons nou uitdaag en interpreteer of aanmoedig, daar's altyd waarde daarin, dat ons kan uitdaag en dink oor, hoe het hierdie my gehelp om vas te byt en my geïnspireer om vorentoe te beweeg. So, ek dink elkeen kan dink aan wat werk die beste vir hulle om ondersteuning te kry. Vir my is dit sommer lekker om saam met my gesin te praat oor elke dag se gebeure en sommer net die oomblik te geniet en dan voel ek weer beter en kan aangaan. Of om met kollegas te praat of om raad te vra by 'n kundige. So, ek dink dit gaan 'n mens beslis help om vas te byt. So jy het eintlik nou 'n paar goed gesê, jy weet, met jouself moet jy vrede maak en jou iets wat jou bly maak, maar partykeer het jy die ondersteuning nodig van mense naby of dit nou familie of persoonlike vlak is, of dalk 'n bietjie weier, of selfs mense wat jy jy moet betaal om te sien, professionele mense, want partykeer is die ervaring van jou so vasgevang in jou, dat jy nie daar kan loskom nie, en dalk 'n bietjie spesiale hulp en aanmoediging nodig het. Dink jy nie, ons misgun ons baie keer die ondersteuning van ander nie? Ons misgun ons partykeer nie die paar rand om te gaan betaal om iemand te gaan sien, want ons dink, ek sal self regkom of iets, en dan bly ons ekstra lank verslaaf in hierdie doodloopstraat, of hoe jy dit ook al beleef. Ek dink beslis so. Ek dink ons probeer maar altyd self regkom, en dalk is dit 'n bietjie trots wat ons keer, of ons kry skaam dat ons sukkel met iets, of ons dink ons kan self regkom, of ons lees dalk 'n boek of 'n inligtingstuk en dink ons gaan die nodige inligting daaruit kry. Maar dis beslis die moeite werd om ondersteuning te kry. Mense kry nuwe insigte en jy voel sommer, jy sien kans om verder te gaan, om vorentoe te gaan, en om beslis 'n professionele persoon te gaan sien help, omdat hulle baie objektief is. Hulle ken 'n mens gewoonlik nie, en dit wat jy sê, kan hulle op 'n skoon bladsy na luister, en hulle insigte gee. So dis sommer om met iemand te praat wat 'n heel nuwe perspektief kan bring. Jy het nou net gesê, jy voel, voel baie belangrik in hierdie situasie om te weet, ek voel ek moet dit doen, of moet jy dink en sê, nee, ek weet wat die regte ding is en ek gaan dit nou net vasbyt en doen. Waar lê die klem? Ja, ek dink dit verskil vir elke mens. Ek is 'n voelmens, so ek dink dit is hoekom dit prominent in my gedagtes is, maar daar's beslis ook baie waarde in dit wat ek dink en dit wat ek beplan en die strategie en die feite en die logika daarvan. So ek dink as daar 'n balans is tussen die twee, dan gaan dit die beste, volste plan wees wat ek kan maak. Van die luisteraars kan dalk vir ons sê, nee, maar my kop werk nie so nie. Ek moet 'n definitiewe plan hê en stappe, en dit is wat my inspireer. En dis 100%. Dit hang af van elke persoon se ingesteldheid of voorkeure. En so ek dink ook dan weer die balans daarvan is baie belangrik. So party mense gaan bietjie meer voel oor die saak, en ander gaan dit meer rasioneel, maar albei hierdie goed moet in balans wees, hoe ook al jy as mens saamgestel is of jou omgewing beleef. Nou goed, kom ons vra net jou, soos wat, waarna kan ek uitsien, wat moet ek doen? Jy het net gesê, jy voel partykeer vir jouself, of jy op hierdie stadium in jou loopbaan bietjie vasgevang is. Wat nog, waar kan mens nog uitwaarts kyk, vorentoe kyk, anders kyk, of moet mens nou net oor jou werk vorentoe kyk? Nee, beslis nie, dis so 'n goeie vraag. Kom ons dink, ek dink in verhoudings, mense huwelik, as 'n mens saam dink daaroor en besluit hoe wil ons vorentoe beweeg, in jou verhouding met jou kinders, jou familie en jou gesin, en dan in hoe jy jou huislike omstandighede beleef, op alle maniere in jou geestelike lewe,
dit waarmee jy emosioneel sukkel, of dalk met jou gesondheid. Dit kan op enige van hierdie dimensies van mense lewe van toepassing wees. Ja, nou laat jy sê, jy weet, emosioneel en net daarna jou gesondheid, dis amper twee goed, maar dis eintlik ook een. Jy weet, as jy goed voel, dan is jy waarskynlik sommer 'n bietjie gesonder, of jy voel ook gesonder. En as jy gesonder voel, dan na jou liggaam, dan gaan jy sommer ook in jou gees 'n bietjie gesonder voel, maar nie noodwendig nie. Partykeer bly die een agter, en dan het jy gesê, dan is dit die tyd wat ons moet staat maak op iemand wat jy kan vertrou. Jou familie, ander mense rondom jou, of miskien dan gekwalifiseerde, professionele persoon. Ja. Ons hoor altyd mense sê, ja, skryf dit net neer, of maak jou doelwitte so. Is dit belangrik om self 'n bietjie aandag daaraan te gee, jy het gepraat oor geestelike groei, wat natuurlik as 'n gelowige vir my baie belangrik is, en ek beleef dat ek daar ook, ek amper sê skuldig is, jy weet, mense kom op 'n vlak, en dan dink jy, nou goed, maar ek wil amper die woord gebruik, alright, en alright is, my oupa het gesê, alright is 'n perd, nou ja, verskoon, maar hy mag sê, 'n perd is 'n perd met 'n agterpoot. Nou, perde groei, is 'n pote groei nie maklik aan nie. So tradisioneel, weet nie, vandag, miskien anderster, moes jy maar die perd van kant maak. So, alright is 'n baie nuttelose tipe van plek om te wees, want mense wil nie alright wees nie, want jy wil eintlik goed wees. So, jy moet geestelik reg wees, jy moet fisies reg wees, en jy moet op elke, en hierdie goed loop natuurlik, is met mekaar gekonnekteer, dis eintlik waar by wil uitkom. As jy geestelik reg is, dan is jy fisies, emosioneel, en dan in jou verhoudings, dan gaan alles waarskynlik makliker, nie noodwendig als in plek val nie, maar die stelsel gaan 'n bietjie makliker wees vir jou om vorentoe te beweeg. Is daar een wat jy nou voorop stel, moet jy maar met die moeilikste een begin. Sê nou maar, ek sukkel met bietjie met my verhouding, met my kinders, en dalk, of geestelik, kom ons sê by die werk, ek sukkel 'n bietjie by die werk, ek kry nie verhoging nie, of ek werk nie gemaklik nie. Is daar nou een wat voorkeur moet kry, moet ek almal gelyktydig hanteer? Ja, ek dink net die eerste punt van om te sê dat alles geconnect is met mekaar, dat daar 'n verhouding is tussen al hierdie dimensie van menselewe, is beslis so. Die een kan nie sonder die ander nie. En ek dink, waarom te begin, kan 'n mens kyk na watter een van hierdie dimensies of goed wat jou pla, neem die meeste vreugde van jou weg, of dreineer jou energie die meeste. Dit is dalk die punt waar jy moet begin. Aan die ander kant is dit ook dalk makliker om te begin by 'n punt wat vir jou meer doenbaar is. As jy voel daar's baie probleme by die werk, maar jy kan maklik bid daaroor, dit is dalk die beginpunt dan vir jou. En hoe meer jy dan in jou gemoed rustiger is daaroor en vrede het daaroor, kan jy meer dink aan 'n plan hoe om die situasie by die werk te hanteer. So weer, dink ek dit hang af van elkeen se wysheid, maar om net dan nou deernisvol teenwoordig met jouself te wees en na te wat is dit wat my pla hiervan, wat keer my om vorentoe te beweeg en om van daar af 'n plan te maak oor hoe om dit op te los, binne hierdie verskillende dimensies van geestelik, emosioneel en dan nou prakties en konkreet in die wêreld, en dan ook met hierdie 5 punte in gedagte van wat is jou doelwit, wat wil jy bereik, wil jy by hierdie werk bly, of wil jy graag eintlik skuif, en om te weet wat jou te inspireer, en om sommer net klein oomblikies deur die dag te skep wat jy rustig en vrede voel, wat jy die oomblik kan geniet, om vas te byt in dit wat jy graag wil bereik en dit wat jy doen, en dan om die waarde van ondersteuning nooit te onderskat nie. Praat met iemand, kry raad, kry ondersteuning.
Verskoning. Nee, ek dink ek hoor wat jy sê, ons lewe is gebalanseerd in die oog kyk, en kyk waar kan ons, miskien met die grootste probleem begin eerste, as jy dit kan, maar anders te begin het met iets. Is dit iets soos 'n wenkultuur maak wenners? Is dit daai tipe van beginsel? Dit maak eintlik vreeslik saak waar jy begin nie, en 'n verloor kultuur kweek verloorders. Ja, ek dink dis 'n baie belangrike gedagte, is dat as 'n mens gaan moed opgee en net besluit ek gaan nou niks hieraan doen nie, dan gaan jy nie iets bereik nie. Maar as jy in gedagte hou, ek wil hierdie graag wen, en ek neem kleiner stappe en ek ervaar kleiner suksesse, dan gaan dit my inspireer om op die ou en die groot probleem aan te pak. Of, as jy nou hierdie energie het om die groter probleem aan te pak, doen dit gerus en kyk met wenner oë daarna en besluit wat jy wil bereik, al is daar struikelblokke dat jy wel vasbyt en aanhou. Ja, ons praat met professor Emerentia Du Plessis van die Noordwes Universiteit. Haar thema is weekliks deernisvolle teenwoordigheid, en jy het net nou ook die woorde gebruik om te sê dat ons deernisvol moet kyk ook na onsself en die omstandighede, en deernisvol teenwoordig beteken ook in die oomblik leef, voluit leef, wat vandag beleef. Maar as vandag nou en nou vir my baie moeilik is om te beleef, hoe kyk ek deernisvol teenwoordig, want vandag is klaar uitdagend, dit is klaar vir my moeilik om hier te wees, om te doen wat ek moet doen, om by die werk te wees, of om met die Here te praat in my geestelike lewe. Ek het self al sulke oomblikke beleef, en wat my baie gehelp het in daardie oomblikke is om regtig net te rus in elke klein oomblikkie wat ek kan rus, en om myself nie moeg te maak om te dink wat ek nog moet bereik nie, maar net om vir myself daardie oomblikke van rus te gun, want dit is wat vir mens energie gee, om dan die volgende klein treetjie te neem, om te dink, goed, ek voel vandag nie lus om my hele klerekas uit te pak nie, maar ek kan een rak uitpak byvoorbeeld, of ek kan net sommer dink oor, goed, wanneer kan ek dit uitpak, of nie vandag gaan ek dit uitpak nie, ek gaan net rus vandag. So ek dink regtig om net genade met jouself te hê, en om rustig te wees in die oomblik, vir jouself dit te gun, om dalk nie vandag is, om vandag 'n 0,25% vorentoe te beweeg, of om vir myself te sê, môre gaan ek weer dit aanpak, en om dan ondersteuning te kry. Al is dit ook net om stil saam met iemand te sit, en te voel jy's nie alleen nie. En vir iemand wat dalk vandag so voel, wil ons sommer net baie aanmoedig en sê, jy is okay, en dit is okay, dat dit is hoe jy voel, en dat as jy gaan vasbyt in die gedagte van, goed, ek gaan dalk nie vandag hierdie aanpak nie, maar wanneer ek weer energie het, sal ek dit graag wil aanpak. Dan bring dit vir jou energie, om te weet, daar is vir jou hoop, en dat jy kan vasbyt. So dit is dalk jou eerste doelwit, om te sê, goed, die oomblik wat ek 'n bietjie energie het, gaan ek konkreet daaraan aandag gee. En mense, kom ons vat saam, jy praat oor 5 punte of doelwitte of inspirerende gedagtes om jou in beweging te kry, of om dan miskien ook te meet waar jy is, as jy dan reeds in beweging is, want party van fasette van ons lewe kyk ons dalk mis en is besig om te groei, terwyl een of ander iets jou aandag aftrek, miskien jou, kom ons sê, maar jou werk, en jy voel nou, maar daar is ek gestagneer, maar jy vergeet, jou ander lewe gaan aan, en daar is wonderlike positiewe fasette. Jy weet, miskien met jou verhouding, met jou nader mense, met jou man of vrou, of jou kinders, of wat ook al, of welke vlak ook. En dan kyk ons baie keer vas teen hierdie negatiewe, ja, maar ek is by die werk, en dit maak jou hele lewe. Wat vir ons saam en geef ons so inspirerende saamvatting. Ek dink ek kry baie inspirasie uit wat jy nou gesê het, Willem, is dat ons met perspektief behou.
dat ons dalk nie vaskyk in hierdie een groot probleem nie, maar dat ons so 'n treukie terugneem, sodat ons perspektief kan kry en 'n uitkyk kry van, sjoe, my lewe is eintlik meer as net hierdie groot probleem, en dit help ons om dan nou weer vorentoe te beweeg. So ek sou sê, dit is my inspirerende boodskap, is om perspektief te kry. Dis Emerentjie, as jy iets wil sê, sê welkom, anders geef ons 'n kontaknommer waar mense dalk met jou kan praat, as iemand dalk iets wil vra of hoor, jy weet, of dalk net vra met wie, stel jy voor, praat hulle oor iets as hulle nie met jou regkom of iemand anders ter spesifieke gedagte het. Ja, baie welkom. My kontaknommer is 079 773 4339. En dit is 079 773 4339. Dis professor Emerentjie Du Plessis. Baie dankie Emerentjie, lekker, en ek voel sommer geïnspireerd om die res van die dag en die week voluit te gaan leef, en ek hoop elke luisteraar ook, en ook vir jou, baie seën vir die week wat voorlê. Baie dankie.